Net na die mieliesaad, toe het hulle die Monosem pot uitgedink basically. Nee. Verduidelik my, hierdie ding is nou al jare op die mark. Tereg soos wat ons gesels het, oud kan goed en oud kan sleg wees, nê. Nee. Ek is baie lief vir jou elke keer as jy weer sê, maar Monosem is mos nou ouer as die mieliesaad, want jy is reg. Dan so hier en daar kry ek die idee, hierdie, jy gebruik die woord ou tegnologie en dan is ek in daai oomblik nie so lief vir jou. En dus hoekom ek nou hier vir jou een van die baie stories wat ek kan vertel as 'n voorbeeld genoem het. Hier is ons karretjie. Die looks van 'n karretjie is dieselfde deesdae by al die brands. Die gauge wheel dra die karretjie, die double disc sny die voetjie, alles dieselfde. Maar nou moet jy oplet dat hier tussen die kouters, ek raas nou 'n bietjie met hom, daar loop 'n puntjie. Hoekom sit daar so 'n puntjie? Enige double disc raak mos nou waar hy moet raak, daar waar hy moet toemaak om nie die gaga te laat inkom nie. So rooi, blauw, groen, pink planters, se double discs raak iewers daar hier. Dis nou wat hulle noem om die V-trench te maak, nê. Nee. Wag gou, wag gou. Luister mooi. Nou het ek hom deurgesny daar waar hy die onderkant raak. Daar waar ek nou my hand nie kan sit nie, want hy staan daar op die yster, daar het ek nou gesny. En daar raak die kouters natuurlik nie. Hulle kan nie. Want dit mos nou 'n platskyf, so hy kan ook net op een punt raak. En almal moet toemaak aan die voorkant. So as die karretjie nou in die rigting plant, gaan hy nou 'n mooi V-trench sny? Nee, hy gaan nie. Hy kan Hy nie. gaan hom half Want oop, die hy gaan hom half onderkant oop forceer. van die V raak die kouters nie. Hulle kan nie daar raak nie. So aha, dis toe nou hoekom daar so 'n puntjie moet wees. Die puntjie dus, hier is hy, so dis hy wat nou daar sit. Hy moet die middelriffie van daai weer sy trench wat hy gemaak het, hy moet hom mooi maak. En hierdie part is dit wat dan sê hy maak die true V, soos die Engelsman of die Yankee sê. Né? John Deere het hom, Massey het hom, Monosem het hom. Nou het Monosem, wat mos nou ouer is as mieliesaad, ook nie net een nie. Ons het hom, ons het hom en ons het hom. Ons het drie soorte. Gee my weer keuses hier wat ek nie weet hoekom nie. Het jy by Massey drie? Het jy by John Deere drie? By ons het jy drie, né? Aflewer doen ons met hierdie ene. En jy sien, hy is 'n bietjie korter. Korter as die ene. Want die lang ene gaan dieper in die V in, V in of V eintlik en maak 'n mooier true V. Maar, né? Klippe hou hy nie van nie en omdat hy mos nou tussen die arme ou kouters is, daar waar dit aan die binnekant wil pak, waar dit nou plakkerige grond is, daar gaan hy ook nie regwerk. So hierdie is die veiligste een om te sê, man, jy kan hom maar aflewer met die puntjie. Hy maak dit ook mooi genoeg, maar hy kan klippe hanteer en hy kan plakkerige grond hanteer. As jy nou nie klippe of grond het wat aan die binnekant van die kouter plak, is hierdie ene beter, want hy maak actually nog 'n mooier V. En hy help jou ook om 'n bietjie dieper te plant, want hy gaan 'n stukkie verder af. En dan het ons nog 'n derde een. Hoekom het hy vlerkies aan? Aha. Nou, goed, as jy nou mielies plant, is een ding, maar nou plant jy miskien ook sonneblom, jy plant miskien ook sorghum. Die ding kan peppers plant, die ding kan selfs uie plant. Jy lieg. Regte saadplant, uie. Uie. Net die stainless steel plant, uie. So die ding kan baie goedjies plant. So as jy nou fynerige sade het en jy plant dalk ook vlakke, dan wil jy die voetjie 'n bietjie verder oop hou dat hy nie toeval voordat jou ligte puntjie aan die onderkant is nie. Dan het jy nou die puntjie met die vlerke nodig. So een met vlerke vir die ligte saad en die ligte grond. Een vir nie klippe en niks wat aan die binnekant pak nie en een vir al die ander. Maar nou, kyk, hierdie is 'n stokoue storie. Ek het jou nou niks nuuts en niks wows vertel nie, want hierdie storie dat die puntjie daar sit Maar daai kom is nou vir my nat nie. Van hoeveel dae terug af? Is vir jou nuus. Ja, Dis die ek kyk punt. mos nou nooit daar nie. Die mense besef het nie. Nou voeg ek nog iets by. In Suid-Afrika word daar planters bemaak wat geen puntjie het nie. En dan is dit al wat die voeltjie trek. In Suid-Afrika is daar planters wat die puntjies nie vervangbaar is nie. Hy is nie 'n los ding, hy is deel van die body. Maar hy loop deur grond, né? En hy gaan sluit. En daar is, ek laat jou die ene soek wat so 'n puntjie het, wat werklik tot diep in die voeltjie ingaan en 'n beautiful trou het. Jy het die opsie by ons. Het jy die opsie by die ander brands? So miskien is oud nie so sleg nie. Maar laat ons nou eerlik is, die is Frans. Geensins van ons uitgedink. Die feit dat daar drie puntjies is, was al die jare so. Ek het nog nie eens bygedra. Dit wat ek nou vir jou dalk geleer het, het ek self geleer. By wie? By Monosem. By hulle wat die ligdrukplanters uitgedink het. Né? Wat van Europa baie jare ervaring gehad het. So ons het dit geërf, kan ek maar sê. Ons eie workshop waar ons nou deur gestap het, man, ons bou rame en ons ken nou van treinspore waar die Franse nou weer niks van verstaan nie. Maar dis die groot eisters. En ons is definitief mos nou die enigste maatskappy wat kan rame bou en ons is beslis nie die fancyste workshop in Suid-Afrika wat jy al gesien het. In die landbou selfs. Ons is nie. Dis nie die kuns nie, maar die feit dat as jy 'n Monosem koop, jy koop 'n stok ou brand wat al donkie jare afkom, maar net soos jy sê, o, jy het al na die puntjie op jou messie gekyk. Né? Maar nog nie twee keer oor hom gedink nie. Presies, né? En by ons het jy selfs 'n keuse van punte. Nou is ons by keuse, nou het ek nog iets vir jou voorberei. Tada! 'n Keuse van wiele. Hoekom moet daar keuses wees? Né? Die meeste Suid-Afrikaanse boere het dan nou in Suid-Afrika beslis een ding geleer. Daar is nie 'n one size fits all vir hierdie land eers nie. As jy net na Suid-Afrika kyk, is daar verskillende streke. Jy kan nie in Bergville dieselfde verkoop as in Welkom nie. En ook nie dieselfde in Schweizer nie. Dit is ander omstandighede. Dus ons weer in Suid-Afrika gevestig. Ons kry van Frankryk die wiel. En ons noem hom, hy is goed vir die pamflet, want ons moet hom hê, want dis hoe John Deere aflewer. Jy wil hom nie hê nie, waarskynlik. Hierdie is 'n bietjie breër, trap 'n bietjie wyer, goed in die Vrystaat. Maar hier is nou ons goed wat ons nie van Monosem kry, want ook hulle het dit nie nodig nie. Die is die vingerwiele wat in die Vrystaat die grond losser, ek sê fluffy agterlaat, want jy weet dit goed, die mense is baie bekommerd oor kompaksie. Kompaksie in sand, né? Waar dit erg, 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 dit mag nie daaronder te kwaai gekompakteer wees. Die is vir die swartgronde, die Suid-Afrikaner noem dit baie mooi apkak. Dit wat jy nou regtig sukkel om die voeltjie toe te kry, wil jy die sidewall, die randjie wat jy nou mooi gesny het, stukkend breek om te sê, ek kry die voeltjie toe, nie net met druk nie, maar ook met crumble die affære. Die dingetjie, ek kan dit nie nou doen nie, as ek hom met die hamer slaan, klink hy soos 'n klokkie, want hy Maar is het klaar soos 'n klokkie geklink. Boronstaal is ingevoer, soos al ons kouters uit Argentinië. Hoekom het hy hierdie snaakse shape? En jy sien dit net as mens daar waar ek my hand sit, nou picture, daar was die voeltjie wat die planterkarretjie gesny het. Maar dan druk die wiele mos nou net van bo weg grond in die gleufie in. Hierdie ene sny in die sykant in en bring die grond en die vog weer sywaarts toe. So hy steek ook soos die ander ene in die sidewall in, maar in plaas van net breek en druk af, sny hy in en hy verplaas die grond baie meer sywaarts as van bo tot onder. So jy kry amper half 'n, ek wil nie sê 'n walletjie nie, maar 'n sagte walletjie aan die binnekant. So jy kry die druk en dan kry jy daai bietjie grond wat bo opkom sodat hy nie kan vaslaan soos wat hulle in die Vrystaat oor worry nie. Hierdie ene, jy is reg, hy druk nie so kwaai van bo, want die drukgedeelte is nou ook skuins. Hy is ook nie so plat soos hy, maar waar hy die grond sywaarts terugbring, bring hy ook die vog sywaarts terug. O, ek Want jy hoor het die jou. vog sywaarts oopgemaak, die gleufie sywaarts oopgemaak, die vog sywaarts verplaas, so die vog is na regs en na links geskuif. Nou hier druk jy net droë grond weer van bo af, want bo is die grond maar droog. Hier steek jy nou weer in en jy bring dit sywaarts terug, druk luggies van bo. Onthou, by Monosem kan jy die hoek verstel. Dit is nou my volgende ding. Hoekom Kan het ek twee levers hier agter? Wys my. So, druk en hoek. Dit beteken ek kan ook hier 'n klein bietjie besluit hoe hoog maak ek die riffietjie wat in die middelkant oop bly of hoe reguit loop ek met hom. Ek sal gewoonlik reguit of 'n klein bietjie inbring, maar dit moet 'n mens ook weer sien in verskillende omstandighede. So hierdie wiel het Monosem ook nie. En in Suid-Afrika was ons die eerste wat hom gehad het. En dit is 'n success story op sy eie. Dis wat ek nou wil vir jou vra, is die ouens se terugvoer rondom hom. Ek het daar met boere gepraat wat sê, "Man Arend, ek en my pa boer vir 35 jaar. Ons het nog nie 'n opkoms gesien soos met die Monosem wat ons gekoop het en ons glo dis baie van die wiel."